Staan bietjie terug hier, so staan. Ja, daar's hy, daar's hy, daar's hy. Nou ja. Hier is ek nou live. Kom ek wys gou vir julle 'n slag, julle wat vir ons bid en ondersteun. Hoe lyk dit as ons meeting hou? Net vir julle so 'n bietjie wys. Eers wil ek vir jou wys wat gaan daar buite aan. Ah, dis koud. Daar is koud. Baie koud. OK. So nou het ons 'n koolstoof. Maak gou daar, Heinrich, net oop, laat ons net sien. Die koolstoof met 'n mossie nes in die. OK, maak maar toe. Dis 'n koolstoof. OK, ek kom daar. Vir warmte. Hier het ons hout. Is soos in die Noord-Kaap hou. Nou hier sit van die leiers wat nou hier in hierdie meeting sit, Melenaar, Herbou director, oor alles. Kyk hoe sit hulle hier, ons gaan nou meeting hou. Is, maar die mense, hier is die stoele nie. Hier is Stefan, hier is Fredo, hier is Wally. O, hallo. Ek gaan maar staan hier. Ja, maar of jy nou staan, kom staan gou langs my. Het iemand net gou, kom staan langs my. Ek sit. Ek is nog langer as jou, né? Okay. So, wag, staan daar. Maar daar is 'n stoel, Ek sien kan jy? nie daar opkom. Hæ? Ek kan nie daar opkom. Okay. Kan julle net daar help my? Kom ons help hom maar gou. Okay. Nou ja. Dis hoe ons dit doen. Vir jou wil ek net in kort sê. Wag, eers wag. Hoe sê jy? Okay, vat jou goed. Dis nou reg geval. Jy nou vas hom, daar's hy. Nou hoor gou hierso. As jy miskien nog nooit verhoging gekry en goed nie. Ek wil vandag vir jou vra, bestyg die stoel. Maar jy agtergekom, hy het dit nie alleen gedoen nie. Mense het hom gehelp. Kry vir jou bidders, kry vir jou vriende en begin spreek positief. Waarheid in Jesus Christus en bestyg die stoel. En ek spreek oor jou uit, jy kry verhoging in Jesus kragtige naam. En gaan kyk sommer, Is Missions Dead. Jy kan dit gaan kyk op YouTube. Is Missions Dead. Ek dink dit is op YouTube. Okay, dankie. Kom ons kyk net gou wie het gekyk. Hier's nog min mense op, maar hulle is nou opklim. Ilse Lombard, Lily van Deventer, Susan Louis Minnar, Sina Engelbreg, Môre Petro, Janse van Rensburg, Sina, Bernardine en Jacques Snyman, Sarah, dis dan net vroumense. Madeleine, waar is die mans by die werk, terwyl julle op julle fone lê? Die Here seën julle. Het julle 'n boodskap vinnig vir hulle? Vinnig. Here seën. Die Here is met julle. Amen. Here is lief vir julle. God is goed. Hy verhoor jou gebede. Okay, hier is 'n paar mense wat glo hulle is nou doof. Hoe sê weer? Hy verhoor jou gebede. Vertrou die Here. Jesus like jou. Die Here voorsien. God is in beheer. Meer van u en minder van my. Amen. Wees wild vir Jesus. Vat jy my dan, ek wil sit en wag nou. God's a provider. Okay. Be wild for Jesus Christ.